Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om met julle 'n woord te kan deel vandag. Nou, kind van God, ek wil graag vir jou vra dat hoe voel dit vir jou as jy alles vir iemand gee, alles vir iemand doen en een foutjie, net een foutjie, maak dat daai liefde tussen jou en die persoon heeltemal vergaan. Dit maak dat daai liefde net nie meer daar is nie. Dit is seer of hoe. Maar ek wil vandag vir jou hoop bring en vir jou sê, al is daar mense in jou lewe wat nie meer vir jou daai liefde het, soos wat hulle veronderstel is om te hê nie, weet net, omdat jy 'n kind van die Allerhoogste is daar 'n liefde vir jou wat niks of niemand kan skei nie. Niemand kan God se liefde vir jou skei nie. God het jou oneindig lief. En sy liefde is vir ewig. Ons lees in Romeine 8 vers 38 tot 39 waar daar staan dat geen dood of geen magte die liefde van God vir jou kan skei nie. Hier is dit 'n bevestiging dat God se liefde vir jou tot in alle ewigheid sal wees. Maar nou het ons 'n taak. God sê vir ons ook, ons moet ons naaste lief hê. Nou, dis nie altyd maklik nie, of hoe? Kyk, daar is mense wat jou laat voel jy wil hulle verwurg. Ek is seker ons almal kry sulke oomblikke. Maar tog, ons het 'n opdrag gekry van ons Hemelse Vader, ons moet vir almal lief wees. En dit beteken nou nie, jy moet van almal hou en jy moet met almal oor die weg kom nie. Maar ons moet nog steeds mekaar kan verdra en ons moet nog steeds respek hê vir mekaar en liefde vir mekaar. Nou kyk, ek preek vir myself ook, want ek weet, soos enige iemand anders is, ek ook skuldig, ek is nie perfek nie, niemand is perfek nie, ons almal het foute, en dit is juist hoekom dit so wonderlik is, om soos hierdie woord, nie net vir julle te kan bedien nie, maar vir myself ook, want selfs ek kry iets daaruit, en ek kan dit saam met julle vat, en ook my eie maak. Ek is net die saaier van die saad wat vir my gegee word, en ek kan ook daarby baat vind. So, kind van God, ek wil net vandag vir jou sê, kom ons kyk, hoe kan ons dit bewerkstellig, dat ons bietjie meer liefde vir mekaar wys. En nou praat ek nie van soentjies en drukkies en sulke groetjies nie. En ek praat ook nie van jy moet nou agteroor buig nie. Nee, jy wys net daai respek vir hulle en die res sal vanself volg. Dit kan ek vir jou sê. Soos Jesus vir ons lief is, kom ons wees ook vir ander lief. Moeilik soos dit is, maar met die hulp van die Heilige Gees kan ons dit doen. Of wat sê ek, my boetie en sissa? Kom ek bid vir ons. Here, baie van ons het al so seer gekry. En dan voel dit daar is nie regtig liefde in ons nie. Maar Vader, U kom en U bewys vir ons dat die liefde wat U vir ons het, kan niks of niemand skei nie. So ek bid in die kosbare naam van Jesus. Laat ons U voorbeeld volg en ook vir ander lief wees. Al is dit net om respek te hê vir iemand. Al is dit net, liewe Here, om Jesus liefde vir hulle te wys. Maar laat ons nie klippe wees nie, Here. Asseblief, Vader. Ek bid, Here, dat ons 'n voorbeeld sal wees, soos U vir ons 'n voorbeeld is. Asseblief, Here, en vergewe ons. Vergewe ons waar ons tekort kom. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.